grootste ding is natuurlijk nog maar die skuif van die feesterrein. En ons het dit gedoen om jou kommersiële besoekers te laat bydra tot die program. Niemand kan nie Aardklop toe kom net om in 'n biertuin te sit nie. Jy gaan moet betaal om iets te kry. So dis daar kommersiële musiek, maar dis 'n subsidieringsbron vir ons om ander goed aan te bied. Mense wat na fees toe kom en niks bywoon, sit te veel druk op die fees sonder om by te dra tot die uitbreiding van die program. So ons het 'n baie groter kommersiële musiekprogram, maar dis om daai komponent vas te vang. Dan aan toneel, ek dink die Shakespeare die Macbeth is vir ons 'n groot produksie. Dit is die eerste keer in 40 jaar wat 'n vollengte Shakespeare in Afrikaans aangebied word. Martinus Passon vier ook sy 40ste jaar in die bedryf, so hy doen vir ons die regie. Aan 'n maat van die merk met dadelik minoriale sleer. En ons sou nie kon doen as hierdie kunstenaars nie ons tegemoet gekom het met fooi en sin, en is te duur om hierdie goed te doen. Maar ons glo jy moet. So aan die toneelkant is dit. Ek dink is die mees gebalanseerde program wat Aardklop nog gehad het. Maar sien uit na die kommersiële musiek in die sin dat dit skep 'n baie groot atmosfeer by 'n fees. En dit loop tog nog maar oor na die ander genres toe. As kommersiële musiek goed ondersteun word by die fees, dan sien jy beter bywoning by toneel, jy sien dit by kabaret, ook selfs by die visuele kuns. En dis 'n ander ding, die visuele kuns by Aardklop, het snaaks genoeg is 'n ding wat ons nie vir die lekker toneel aanbied nie. Dit het by ons finansieel lonend geword om kuns aan te bied. Ons kry groot kunskopers uit Gauteng uit wat by Aardklop kom koop. So Struinhof van der Merwe wat hierdie jaar ons feeskunstenaar is, is great vir ons om landskap kuns in te trek. Ons het 'n nuwe kurator met veel kleinhans wat hierdie jaar aan boord is as ons kurator van die kuns. En een baie exciting program, maar een sellable program. Dus je weet, kom koop bij Aardklop kunst, want je gaan hierdie jaar goed krijgen, wat je oor 2 jaar nie sal kan krijgen. Nee. Ek denk verseker die Shakespeare, ek is bietjie vooroordeel teen dat ek is 'n groot Shakespeare fan. Ander ding wat ek denk is ook gaan Land van Skerels nie kan aankom sy nuwe site-specific werk met 'n lekker boskap, kyk net wat dit vir ons moontlik maak. Rondom die Anglo-Boereoorlog en die vallie rol van vrouwen in die concentratiekamp, ek moet het gaan ongelooflike productie wees. En dan die visuele kunst. Ek denk die samenstelling al van is baie exciting.